Voorheen in Grensoorlog. Daar's 'n belangrike kuns in hierdie soort van oorlogvoering. En dit is spoorsny en opvolgoperasies. Die flesjes moet ou nou mooi verstaan, dit is die Kung Boesmans uit Angola uit. Maar hulle het 'n tweede groep gehad en dit was die Baragüenas wat nou die Kwe genoem word, wat uit die Caprivi uitkom. In 1980 sou 'n bloedige jaar wees, met die hoogste dodesyfers ooit aan beide kante in die loop van die Grensoorlog. To tell the truth, war did not escalate in the 1980s. War escalated in the 1978. From 1978, war became very tough. Very, very tough. And in the 1980s, it became more tougher because we were now using one front. That's the Angolan front, Operational Fronts. Die Operational Front was duisende kilometers lank en feitelik onmoontlik om oral te verdedig. We had two fronts before. We had a front in Zambia, operating from Zambia to that area of the far north, that is Kavango and Caprivi. And then from 1980, we all moved from Zambia to Angola. Then that is why people say the war intensified, because we were now having one operational zone with different detachments and different battalions. Wel, dis baie verlate plek. Daar's amper nie mense nie. Die mense is alles gekonsentreer of in die dorpie of om die riviere, maar daar in die kaplyn, want die Caprivi is 2 strepe wat iemand met 'n potlood oor die kaart getref het. En daar's bly omtrent niemand daar nie, want daar's nie water op daai kaplyn nie. En dit was die kaplyn waar daar gepatrolleer was en waar die insidente plaasgevind het. Met die gedagte van guerrilla-oorlogvoering was dit 'n manier om militêr jouself te laat geld, sonder dat jy in 'n beslissende geveg totaal verslaan word. Dit is dus die idee van live and fight today, so that you can fight another day. Verstaan jy wat ek bedoel? Met ander woorde, jy kies jou plek uit waar jy wil slaan, jy slaan vinnig en dan verdwyn jy. For them to track us, it was difficult because a gorilla does not stay on one place. If we detected that the South African soldiers have realized we are here, we move. And when we move as if we are going to base in the northern part, we will move south or we will move west. So when they follow us, they will follow up west, and somewhere there we will get lost. They will get lost totally because we will scatter there and then go and meet somewhere we face where we are going. Permanente basisse skiet soos paddastoele op om die troepe te huisves wat hierdie ontwykende vyand moet probeer hokslaan. Dit word ook duidelik dat die SAW se wapentuig vinnig sal moet opgegradeer word. Problematies te midde van die VN se verbod op wapenverkope aan die land. Piet Olivier was by Kruigkor. Het was moeilik, ek dink ons is almal so gemotiveerd geweest. Daai tyd om te gewerk het in hierdie situasie was 'n belewenis geweest, want van die gebruiker, jy weet die ou is daarvoor besig om oorlog te maak en hy het die goed dringend nodig en is ons mense wat daarvoor geweest. Dit is familie van ons en 'n soort van goed. Die ouens het gewerk, ons het gewerk dag en nag en is ongelooflik. Ons het as geïntegreerde projekspanne gewerk. Ons families het ons nie gesien nie. Ons het ons het partykeer sou dit noodhoog is, ons het veral in die fabrieke nou ons is die kantoor boffens geweest. Ons het op hard gewerk, maar die ouens die fabrieke wat die goed moes gemaak het, sommer nagte deur gewerk het, 'n paar dae nie geslaap het nie, om die goed betydsdae te kry nie. In reaksie op die Russiese rooi oë wat soveel skade aangerig het gedurende operasie Savannah, word die G5 kanon ontwikkel. In 1982 het ons geleentheid gekry om in die Griekse wapenskou deel te neem. Ons is daai wapenboikot was teen ons geweest. En hier kry ons geleentheid in te gaan in Griekeland. Dus hulle was 'n deel van die NAVO-lande geweest. En glip ons inwoners net met bloot geluk het seker geleentheid in te gaan. Ons het 2 weke gehad om voor te berei om die kanon oor te vat. Toe daai wapen daar kom, met die wêreld sommer dadelik besef, hier is iets anders. Daar is dit deelgeneem met teen al die eerste wêreldse mense, Amerikaners, die Engelse, die Duitsers en
Almal was daar gewees en toe stel ons gee 5 ten toon en hulle kon nie glo ons het daai vermoë in die land gehad om so iets te ontwikkel nie. Daarna het 'n klomp wie na ons gekom, hulle het gedink as dit goed kom van ander land af, hulle het ons fabrieke kom kyk. Toe is hulle gewys van hier maak ons gedurende ons ontwikkel het en hulle monde het oopgehang, nie gedink die derde wêreld is in staat om so iets te ontwikkel nie. Gelukkig vir ons was dit nie 'n logistieke oorlog wat groot volumes wapens en ammunisie verbruik het nie. So dit kon ons voorsien. Maar met die lang afstande en met die swak paaie was dit enorme probleme. Ons het dus probeer sover as moontlik om die lugbasisse wat daar was, veral die vliegvelde wat daar was, te beset en te behou, sodat ons kon gebruik gemaak het van lugaanvoering en ook die sekerheid gehad het dat in geval van ons mense wat gewond is, ons die mense kon afvoer per lug na Pretoria toe. Daagliks word nuwe antwoorde uitgedink op die uitdagings wat hierdie oorlog in die bos aan die soldate stel. Honde word ingespan om die myne te bestry. Gesofistikeerde militêre voertuie word ontwikkel en as basisbeskerming gebruik. Langs die wetenskaplikes staan 'n ander vermoë, een so oud soos die mens self. Die Boesman-soldate kon die veld lees soos 'n boek. Nou, die spoor om te vat is baie maklik. Maar mens soos ons, sy spoor te vat, is baie moeilik. Jy loop kry waar hy net op gras loop. Dan moet jy op die gras moet jy sy spoor vat. Dit was van my moeilijk geweest, dat ik nou vandaag levendige mens zoek, dat ik hem kan verziet. Dat was voor mij een beetje moeilijk geweest. Die Boesmans van 3-1 bataljon het uit Angola sowel as uit die Caprivi gekom. Hulle is as lede van die spesmagte opgelei, maar niemand kon hulle iets leer van spoorsny nie. Kyk, 'n Boesman word so gebore. Dit is een van sy goed wat hy kan doen. Jy weet, hy's gebore as 'n jagter en so voort. Maar hulle leer vir jou die basiese punte wat 'n mens moet kan vooroplet. Dit was baie meer belangriker vir ons gewees om ons spore weg te steek. Veral as jy onttrek en jy weet jy's 2, 3 ouetjies. En daar's 'n company ouens agter jou aan. Ek meen, jy kan Rambo wees, dit maak nie saak nie, maar daai ouens gaan die hel uit jou uitskiet. Reeds in die laat 70s word die embrio gevorm van wat Suidwes se eie weermag sou word, met plaaslike Namibiërs as soldate. Onder hulle tel die latere 3-1 bataljon se Boesman-troepe. Hulle het gesê, ons veg 10 Swapus. Swapo-kaders, net soos die Sanmense, het die veld soos die palm van hulle hand geken. Our tactics were very sophisticated. If I'm going this direction, I would make myself another sole of my shoes. I would attach a sole on under my shoes, which will face that direction. So when I am moving, could be difficult for them to trace me because the other sole is facing that side, the other one is facing that side. They do not know where I am going. They will keep on, moving at one place. You see, that is one incident which could make them difficult because they were regular people. They do not know of these guerrilla tactics. Maar hy het nie geweet met wie hy te doen het nie. Sy taktieke het net halfpad gewerk. Hy kom so, partymaal sien jy ook, hy stap achteruit. Hy kom hier naartoe. Maar hy stap achteruit. Dan denk je, hij loopt naar die kant toe. Dan is het niet zo. Die man is hier. Dan moet je ook oppassen. Hulle het zulke touwtjes wat hulle span in die. Dat is nou wat hulle noem, hulle stil die boom. Bij op plekken waar die bossen nou zo staan, waar je moet bij die opening deur gaan. Stel hulle die touwtje daar. En als je bij die zo'n plek komt, moet je mooi kijken. Je zal die touwtje zien. Als je nou die touwtje nou aftrapt, maar of je de rak aan hem, dan druk je hem weg met je voet. Dan
gaan die bom af en julle almal wat daar is dan tot niet. And the other tactic is, when I am camouflaging myself, I will camouflage myself in a way that I will look like a syrup. Because I will take some twigs and put and cover myself. Some of them cover myself, totally covering myself. And when I stand still, it is like just a syrup. They will pass, they will go. Even if they are with a helicopter, the helicopter will just pass. The chopper will just pass. I'm a syrup. It passes, I go. When it turns, I stand. I'm a syrup. You see? So it was difficult for them really to trace us. That's why they were saying, we turn into chicken, we turn into lion, or you can turn into a wood, because they could really they had some difficulties to trace us. Hulle net so skelm, hy kom op so 'n harde plekkie. As hy sien, nee, die mense kan nie nou mooi sien, dat ek hier omgedraai het. Dan draai hy daarom. En so stap hy nou terug. Tot daar waar hy wou gegaan het, hy harde plekkie weer loop kry. Daar draai hy van weer om te gaan. Soms het hulle selfs op plaasdrade geloop om hulle spore te verbloem. Nee, by die draad. Jy sien hoe die spoor kom by die draad en omtrent soveel. En hier is hy weg. Dan sien jy by die droppers. Jy sien hoe hy druk die grond so. Stapie. Boop die draad tot daar waar hy loop afklim. Jy volg net die draad op. Daar die droppers. Tot daar waar jy sien hoe hy het nou hier gestop, hier afklim. En hier gaan hy. Attila die Hun, Alexander die Grote, Genghis Khan. Bereerde troepe is deur die eeue, selfs tot in die Tweede Wêreldoorlog, in oorlogvoering gebruik. In die Anglo-Boereoorlog was albei kante op perde. Die boere wat hulle sedert die 1700s op Suid-Afrika se platland gevestig het, was onafskeidbaar van hulle rydiere. In die 70s het hierdie tradisie gedurende die Grensoorlog 'n oplewing ondergaan. Vir elkeen wat wou aansluit, het dieselfde reëls gegeld. Ons is dieselfde gehanteer. Net dieselfde ding wat ek doen hulle ook. As ek gestraf word, dan is dit ons almal. Daar is die ene wat afgeskeut is, ons almal. As 'n wit man fout gemaak het, ons almal word gestraf. Daar is die ene wat afgeskeut is. En ook by die Kosse kant ook is net dieselfde. Ons almal het gelyk kos gekry en ons het dit geniet. En by die geld ook, ons het dit geniet, alles. En dit was baie lekker geweest. Soos die Parabats was die bereerde eenhede infanteriste wat spesiaal gekeur en dan verder intensief opgelei is. Vir die Boesmans was dit 'n nuwe ondervinding. En daai pere is nie die matpere wat heel dood geleer is nie. Hy is net vandag geleer, môre moet jy gaan moet. Jy is net so oor die bos, oor die gat. Dan jy arm so hou soos hy maak. As hy weer so maak, dan is net so. Dan is hy weer so. Zet alle een been af en zet hem zo steeds voor de perd. Dat we jullie allemaal ook zo maken. Dat zoals hij maakt. Dan schreeuw je van jullie uitgespreide lijnen. Dan spreek jullie uit. Dan gaat jullie nog zo. Enkel geluid. Dan is jullie weer achter elkaar. Zo, wat zo gaan ons dan. Als die zon onder gaat, dan slapen ons niet. Dan morgen staan ons weer samen zo. Dan gaan ons weer. In 'n kontaksituasie was die perde onvoorspelbaar. Je hoort nog net dat als je zo schiet, dan is die perde onder je ooit. Dat is terug. Hij springt uit, hij gooit je eraf. Of je springt af. Dan hij is terug. Kant toe. Of als hij niet gekozen is, dan is hij terug kant toe. Als hij geschiet is, dan is hij dood. Dan is het nog net jullie alleen, dan moet nog weg. Daarom mag je niet jouw kos en jouw goed op je sal vastmaken. Je moet hulle by jou dra. Net so seker as dat 'n perd sou skrik vir geweervuur, sou die reenseisoen elke somer aanbreek.
met 'n direkte impak op die oorlog. 'n Mens moet veral die situasie benut gedurende die winter. Want in die somer is daar baie lower wat vir jou baie dekking gee. Jy kan maklik wegkruip. Jy baie maklik wegkom. Daar is baie water. In die winter word die insypelaar gedwing om van watergat na watergat te stap. En daar is baie minder lower. Dit is net soos wat 'n mens gaan diere kyk in 'n wildtuin. Ek was net in die reenseisoen daai al die jare daar. Ek het nog nie waar die diere in daar gegaan. The rainy season was very good because the forest is how shall I call it? The forest is, you see, everything is wet. The leaves are green. The whole forest is fat, thick, and whatever. Yeah, the camouflage moves well. When you are putting on that green camouflage, you cannot be recognized. One cannot recognize which one is a tree and which one is you. Yeah, yeah. So that's why we liked that rainy season very well. Toegang tot watergate was 'n kwessie van lewe en dood. I remember trying to get water from a shimba, where the slime was on the top, and all the animals had also urinated and excreted all that sort of stuff in there. And we were so desperate for it, and we were, drinking that type of water. An elephant is drinking there, or a lion is drinking, a baboon is drinking, you come and drink in the same pool. You see, you drink in the same pool with snakes. While you are sleeping, a snake is passing over you. You are sleeping, it passes there and it goes. You see, drinking, you can only be free for a few, 2 or 3 days. And the rest of your life is a life of war. Die watergate was dikwels die toneel van vuurgevegte, omdat dit so belangrik was vir albei kante. A lot of them would make a TB, a temporary base, or you would also maybe walk into a contact trying to get water or filling water, or you'd actually lie in wait and in ambush, waiting for the guys to come and collect water. So yes, it was for both sides, a possible ambush. Die 80's het tekens gebring van 'n toename in intensiteit in die Bosoorlog. Die SAW het operasies ver oor die grens geloods. Ons het die oorlog gevoer na die insurgent toe. Ons het hom gaan keer voor hy die dinge doen. En dit was die noodsaak vir oorgrensoperasies. En ons het baie kritiek daarvoor gekry. Baie mense hou seker nou nog teen ons, maar ons moet daarom erken dat jy kan nie altyd sit en wag dat iemand vir jou kom kwaad aandoen nie. Jy verloor op daai manier. En as 'n ander land dan bereid is om mense te huisves en op te lei en by te staan om oor die grens te gaan na 'n ander land toe, dan moet daai land ook maar die gevolge dra. In operasies soos Skeptic en Smoke Shell kom Suid-Afrikaanse troepe vir die eerste keer te staan teen guerrilla-vegters met semi-gemekaniseerde elemente in hulle geleedere. SWAPO werk al hoe nouer saam met FAPLA, die Angolese weermag en hulle Kubaanse ondersteuners. To tell you the truth, I participated in many battles with Cubans, but I will remember that man called Farisco. He's an Angolan Umlatu, who we call here that the Basta is a Basta. Yeah, that Basta is very, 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 very courageous, very brave. Yeah, because even sometimes I hear him speaking. I hear his voice, when I think of those battles. When I think about that offensive, I hear his voice. I hear him speaking. Oh yeah, Alexa, Avansha. You see, hey Alex, let's go forward. Avansha, camarada. That man is a short man, but very powerful. Cuba het reeds in 1975 amper 20,000 troepe, sowel as artillerie, pantser en vegvliegtuie na Angola gestuur. In Cuba was dit bekend as Operasie Carlota, in Suid-Afrika as Savannah.
In die 80's sou hierdie ondersteuning meer as verdubbel. Die Suid-Afrikaners was maar al te bewus daarvan. En daar was natuurlijk die Kubane met Russische wapentuig wat van die modernste in die wêreld was. Daar het 'n groot militêre magte hulle self ook aan die grens ingegooi agter die insurgente poging. Omdat SWAPO propaganda, wanneer hulle gepas het, was dat hulle het nie gemechaniseerde magte nie. Hulle het nie konvensionele wapentuig nie. Hulle het gelieg natuurlik. Ons het na hierdie operasie wat jy genoem het, Skeptic en Protea, het ons massas gepantserde voertuie, kanonne en so meer uitgestel van wat ons bytgeneem het. Daar was altyd 'n politieke prys te betaal vir oorgrensoperasies. Dit is skerp veroordeel deur die VN. En resolusie 435 het steeds net 'n plan op papier gebly. 'n Voorstel vir 'n sogenaamde DMZ of gedemilitariseerde sone het nooit gerealiseer nie. Men het dit geweet, maar binne die Suid-Afrikaanse regering het die debat ook gewoed. Ek dink dit was die twee standpunte van die twee departemente. Die weermag het dreigemente gekry en het gesien hoe die land deur sekere basisse en aksies bedreig word. Dan stel hy 'n doel voor, dit moet gestop word. Dan sê hy wat het hy nodig om dit te stop. Dan tree hy op en dan kom hy aan, ek het aan my doel geslaag. Buitelandse sake, se kultuur was anders. Hy het gesê, hier is die probleem. Die probleem is die VVO, hulle gaan ons opdonder. Sanksies gaan neerword. Ons ekonomie gaan knak. En uiteindelik as jy ekonomie knak, het jy ook nie die militêre vermoë om staande te bly. So is daar nie 'n ander manier waarop ons wel toegewing sal moet maak, maar grootendeels daarom nog die land kan behou, sy ekonomie kan behou, en so kan optree, dat ons en ons kinders daarom nog hier kan lewe, al moet ons een mens een stem aanvaar. Is dit noodwendig die einde van die Afrikaner, en wat die blanke hier opgebou het, een mens een stem, of gaan ons einde in tragiek daarin lê, dat ons in 'n militêre stryd en ekonomiese agteruitgang vernietig gaan word, en dat ons niks. In hierdie stadium het die militêre benadering die oorhand gehad in eerste minister P.W. Botha se kabinet. Maar 1980 was verkiesingsjaar in Amerika. Die inkomende president Ronald Reagan het Suider-Afrika heeltemal anders gesien as sy voorganger. Onderhandelings het weer 'n kans gestaan, maar dit sou nog lank neem. Volgende week in Grensoorlog. Beide kante gooi alles in die stryd.